Wonderlike groete in die naam van die Here Jesus Christus. My naam is Pastor John van Wyk. Ek is hier op die Jubilee Couch om graag vanaand of vandag 'n boodskap in die lewe te deel rondom die goedheid van die Here en wat God in ons lewe kom doen. Kom ons bid saam. Ons eer die Here. Vader, dankie Here dat dit is U woord. Vader Here wat kragtig situasies verander. Dit is U woord wat rigting bring. Dit is U woord Here wat verligting bring in elke pyn. Dankie Here. U woord bring lig in 'n donker plek in Jesus naam. Amen. Halleluja. Nou ja, ek word so bemoedig terwyl die ouderling hierdie pragtige gebed doen. Hy sê laat die doodruppels van die hemel laat dit op ons val. En jy weet daardeur besef ek die waarde in die gebed wat ons doen en dit wat ons vir die Here vra. En Dawid se psalms wat sê laat ons die Here loof, eer en prys alle nasies, alle volke, want God het ons gemaak en ons is syne. Die Here het ons gemaak en ons is syne. As ons die waarde daarvan besef. Ek is in my seisoen en ek vertrou dat hierdie woord het ons so baie waarde in ons lewe gebring dat ek wil dit graag met iemand deel. In die seisoen van restaurasie, seisoen van herstel en waar God net mense se lewens jy weet, met soveel siekte en dinge wat gebeur en mense se besighede en skades wat net op skades en moeilikhede en pyn en seerkrente, leerstellings. Maar deur dit alles wil ek vir iemand sê wat nou deur 'n verhoudingsteleurstelling gegaan het en iemand wat nou basies alles verloor het. Iemand wat op die ashoop voel in sy situasie en sy moeilikheid wat hy homself in bevind, wil ek graag 'n woord van bemoediging, 'n deel vanaand met u. Die woord sê sterk vir ons in Jesaja 30, sê die woord van die Here, want 'n volk sal op Sion in Jerusalem woon. Jy sal nie meer ween nie. En die eerste belofte wat die woord van die Here vanaand vir iemand sê, wat 'n geliefde aan die dood afgestaan het, en wat nog soveel pyn en seer sit, sê die woord van die Here, waaroor ween ons nog? Wat is dit wat maak dat ons ween? Wat is die seer? Wat is die pyn? Wat is die moeilikhede? Maar die woord van die Here sê vanaand, sal nie meer ween nie. En daardeur sê die woord verder, in dieselfde skrif, sekerlik sal hy jou genade bewys. Ek hoor daar's 'n uitroep vanaand wat sê, op jou hulp geroep. Ek hoor daar's 'n uitroep van iemand se huis, iemand se gebed vanaand, want die woord van die Here sê, sodra hy hoor, antwoord hy jou. Ek wil vanaand vir u sê, Leandra Basie sê, Here leer my om te bid. Sy sing daai lied. Nou ek wil vanaand vir iemand sê, wanneer jy voor die Here kom met 'n geroep en vra en praat met die Here, hier is 'n belofte vanaand, dat die Here jou hoor en dat hy jou antwoord. Dit is al wat ek vanaand met u by hierdie uitsending, by hierdie recording, by hierdie geleentheid kom deel. Die Here antwoord jou. Mag die Here u antwoord in dit alles waarvoor u die Here gevra het. Kom ons bid saam. Die Here heilig is u en magtig is u Here. Soveel trane, soveel pyn, soveel seer, soveel moeilikhede en teleurstellings. Vader Here, siekte en mense wat mense aan die dood afgestaan het, Here, en net moeilike dinge wat op hulle pad gekom het. Maar Vader, ek kom bid vanaand, Here, dat U die verandering sal bring, die herstel sal bring, en dat U, Here, ons trane sal afvee, in die naam van Jesus Christus. Mag hierdie woord waar word in ons lewe, en mag ons dit so ontvang, in Jesus naam. Amen. Dierbares, daarmee groet ek U, met blydskap en liefde, onthou dat die Here baie goed is. Totsiens.